Dis klaar blyk ek nie maklik om 'n kragtige boog deur douane by 'n internasionale lughawe te kry nie. Maar toe die span uiteindelik by die aankomsaal ingestap het, het die medaljes om hulle nekke, die effense gesukkel en die uiterste strawwe kompetisie alles die moeite werd gemaak. Ons het baie goed gedoen en al ons klasse het ons gewen omtrent en van ons kinders en van ons groot mense het ook weer rekords gebreek. Die span het meegeding in verskeie kategorieë, waaronder die verboogjag. Om daar te wees en die ervaring mee te maak saam met al die mense wat daar is nogal redelik stresvol. Om die eerste groot internasionale kompetisie deel te neem buiten kan die grense van Suid-Afrika is 'n groot event. Die pressure was nogal redelik hoog. Die eerste dag vooral. Dit het ligter gegaan al die pressure, maar ons is blij ons kon onder die hoë pressure daarop skiet. Die twee jongste spanlede is 11 jaar oud en al twee het goue medaljes losgeskiet. Hulle het dalk pas voet op eie bodem gesit, maar van stilsit is daar geen sprake nie. Die span neem die naweek reeds deel aan die Suid-Afrikaanse Binnenshuise Nasionale Kompetisie in Pretoria Noord. Pierre Leroux, 1 Nuus, OR Tambo Lughawe.